Die onmiskenbare Brahman Ras het 'n merkwaardige bydra tot die stoet en kommersiële beesbedryf gemaak. En hier om ons meer te vertel oor hierdie beesras, het ons vir Willem Barnard in die ateljee. Hy is die visiepresident van die Brahman Genootskap. Baie welkom, Willem. Baie dankie, Andy. Uitstekend om jou hier te hê. Willem, vertel vir ons bietjie, waar staan die Brahman huidiglik in die breër beesbedryf? Na 60 jaar het die Brahman hom baie goed in Suid-Afrika en ook dan in Suider-Afrika gevestig. Huidiglik het ons net so oor die 480 geregistreerde telers. Ons het net so oor die 55.000 geregistreerde diere in die bedryf, waarvan ons getalle die afgelope jaar met 5.000 gegroei het. Die Brahman is maar die voorkeur ras. Die getalle reflekteer dit. Die vraag na vroulike stoet, sowel as kommersiële diere, ons het verskeie telers wat met suiwer Brahmane kommersieel teel, is baie groot en ek dink ons veilingspryse reflekteer die vraag na Brahman teeldiere. Willem, sê my bietjie, as 'n boer 'n stoet bul wil aankoop, hoe kan hy of sy seker wees dat daardie bul waarde gaan toevoeg tot die stoetery? Ek wil graag bulle in die mark plaas wat aan rasstandaarde voldoen en wat enige kudde of selfs 'n boer wat met 'n kruisteelprogram wil gebruik, sy kudde kan vorentoe vat. Deur streng seleksie waar ons dan nou visuele strukturele punting doen op die bees word gedoen deur ons raskeerders. Ons moet kan kyk waar kom hy vandaan, sy prestasiesyfers, sy moeder, sy vader, hierdie goede. En dan as die bul dan afgeteken of gekeer word deur 'n raskeerder, kry die bul 'n B-brand op die blad. Ons praat van ons B-brand. So die oomblik is 'n persoon 'n Brahman bul op 'n veiling sien en die bul het 'n B-brand op die blad. Dan kan hy ou met gemoedsrus koop, want dan weet hy hy's gekeer en die wil voldoen aan rasstandaarde. So kyk uit vir die B-brand op die linkerblad. Willem, wat 'n wetenskaplike vordering is daar onlangs? Ons is besig met ons genotipiese program waarvan ons redelik goed vorder. Ons het al so by die 1200 genotipiese toetse gedoen met verskeie laboratoriums, selfs ook in die laboratorium in Skotland wat ons saamwerk, wat vir ons 'n klomp data bymekaar kan maak en ons is opgewonde dat ons dalk binne die volgende jaar ons eerste genotipiese ras eienskap kan dalk bekendstel, dat ons dit genotipies kan bevestig. Willem, julle het dan binnekort julle ou Alpides veiling. Vertel ons bietjie meer. Ons hou die 29ste Oktober hierdie jaar 'n groep telers in Limpopo die 5de ou Alpides produksie veiling. Waar ons dan nou in die omgewing van 80 stoet vroulike diere aanbied, om so 20 stoet bulle en dan so 'n omgewing van 150 kommersiële beeste. Ons is baie opgewonde die veiling, 4 suksesvolle veilings gehad en ons sien uit na die veiling en ons nooi almal graag wat na hierdie insetsel kyk die dag na ons veiling toe, 29 Oktober, Vleisentraal Warmbad. Ons sien baie uit, ons sien julle ook daar. Dankie, Willem.